Hallo, ek is besig met stories van hoop en ek is hier in Cloetesville en Ivy sit hier langs my en sy gaan vir julle sê wie is sy, waar werk sy en wat is haar droom? My naam is Hi, goeiemiddag. My naam is Ivanesia. My van is Christians. Ek bly in Cloetesville, Stellenbosch, Toiletpark nommer 30. Ek werk by Stellenbosch Hospice as 'n skoonmaker. En my Jy operate in Cloetesville. En ek operate in Cloetesville. Ja. En my grootste droom, as dit moet is, ja, ek stop gou. Stop gou. Nee, gaan nie. Wat is jou droom? My grootste droom is om baie graag eendag, as ek verder kan gaan studeer, net om 'n dokter te raak, om mense se lewens te red, om 'n verandering te bring in mense se lewe. Ja. Dit is my grootste droom. Maar intussen is jy besig om te woel met die kinders. Ja, ons doen baie sport, ons is besig met netbal op die oomblik. En ons hou die kinders ook besig met spiritual dance. Ons leer hulle bietjie sommige kere uit die woord uit, hoe om met iemand anders te kommunikeer. Dis baie dinge wat ons doen. En ek hoor jou ma maak klere. Ja, netbal. En Sy net netbalklere nie, Huh? maar sy doen ook soos skirtjies, maar eie toppietjies en waar daar 'n lassie makeer, doen sy sommer 'n lassie. Sy doen al die goed. Ja. Ja. Jy het sommer 'n hele span wat by jou inskakel. Ja. En sê gou vir my, wat is die beste deel van wat jy doen? Hoekom doen jy dit? Want My beste deel is actually om met kinders te werk, omdat ek baie mal is oor kinders. En nou, ek wil baie graag sien dat hulle vorentoe en iets bereik in die lewe in. So, maar sport is my Jou forte. My hele. Ja, jy is goed daarmee. Ja. En wat is jou grootste uitdaging? Wat is dit nou my grootste? Waarmee sukkel jy? Wat ek actually baie oor sukkel is. Maar wat is so baie wat ek Dit klink my jy het baie mense nodig om jou te help. So waarmee sukkel jy? Ons op die oomblik het ons baie hulp nodig van mense af. Ons versoek altyd mense om ons te help met die kinders. Soos daar's baie goedjies wat die kinders ook nodig het, soos klere, skoene en soos mense wat miskien vir ons kinders kan help met skoolwerk. Dit is die meeste belangrikste deel. En ja, soos as ons miskien kan mense kry wat ons ook kan sponsor. Soos by voorbeeld met kosse om die kinders en soos in arts en crafts. Ons sal dit baie waardeer. En wat as jy nou jou sin kry, hoe lyk die toekoms vir Cloetesville? En hoe lyk dit op die oomblik? So wat gaan die verskil before en after, wil ek amper sê. Wat is jou droom vir die toekoms? Ek het nog geen eintlik. Dit kan ek nou regtig nou nie op die oomblik nou vir jou antwoord nie. Maar hoekom doen jy wat jy doen? Want jy belê nou baie tyd in die kinders. So wat is jou hoop vir die toekoms? Ek werk nog aan om te sien wat my toekoms regtig is. So, nee, eintlik Especially vir die kinders. Vir die kinders. Ek weet jou ma het gesê Cloetesville is 'n rustige plek. Nooit kan sy sê is 'n rustige plek nie. Hoekom? Cloetesville is basically op die oomblik baie die mekaar as gevolg van gangsterism. Die violence wat hier op die oomblik het is worse. Is actually worse as die ander plekke soos Eersterivier, Kuilsrivier. En hoekom ek baie kere die kinders besig hou, is omdat om die kinders uit die moeilikheid, uit verkeerde dinge uit te hou, want soos dit nou hier aan gebruik hulle meer sal ons kinders, jong kinders, om vir hulle werkies te doen, drugs aan te dra en so voort. Ons jongste kind in Cloetesville is 14 jaar oud, as ek reg is, wat op die oomblik met 4 wapens hardloop so. En die koels? Ek sien nie dat dit vir ons kinders hier in Cloetesville reg is nie. So, dis hoekom ek voel ons hou die kinders besig met sportaktiwiteite, met dans, net om vir hulle uit Al die trouble uithaal. So om hulle veilig te hou. Ja. Ja. Ag, baie dankie. Ek dink mense gaan baie geïnspireer wees deur wat jy alles doen en wie jy almal saam met jou opkom hanteer. Jy gaan op die televisie kom hier dan. Nee. Hoop, hoop, Ek dink nie ja. so Maar hier is 'n peanut gallery wat baie slimmer is. So baie dankie. Ek waardeer jou harde werk en dat jy werk en nog kans sien om jou vrye hand aan te wend om die gemeenskap 'n beter plek te maak. So ons praat weer. Okay. Ja. Okay.